Filippense 3 vers 1 tot 9. Ek gaan deur het lees en vir jou vraag, maak so mental note van die goed wat jou opval in die tekst. En dan gaan ons deur die tekst werk. Verder my broers, en Paulus bedoel ook my sisters, wees bly in die Here. Om diezelfde goed aan julle te skrywe, is die vir my moeite nie. En vir julle gee dit sekerheid. Kom ek sê gou vir julle, pas op vir daardie dwaalleraars. Pas op vir daardie mense wat kwaad stig. Pas op vir daardie betekenislose besnydenis. Ons het die ware besnydenis. Ons wat God deur sy gees dien. Ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge nie. En toch weet julle, ek sou ook op uiterlik dinge kon vertrou. As iemand meen dat hy op uiterlike dinge kan vertrou, ek nog baie meer. Kom, ek geef julle voorbeelde. Ek is op die 8ste dag besny. Ek is van geboorte Israeliet. Ek is uit die stam Benjamin. Ek is 'n echte Hebreër. Ek is in wetsopvatting 'n Fariseer. En in my ywer is ek 'n vervolger van die kerk. Ek is in die onderhouding van die wet van Moses om vryspraak te kry, onberispelik. Maar weet julle wat? Wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer. Ek beskou alles as waardeloos. Want om Christus Jesus, my Here, te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prys gegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry en sodat ek een met hom kan wees, vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo, want dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. Die afgelope tyd sit ek en Rihanna baie keer op die stoep en praat oor die pad vorentoe, oor aftrede en oor hoe dit gaan lyk. En dan is maar altyd sekere goed wat weer in die gesprek na vore kom. Goed wat ons laat dink, die toekoms sal vir ons alright loop. Ek bedoel, ons het 'n huis wat afbetaal is, waarop ons niks skuld nie. Dis dan 'n groot bate, is dit nie? Ons het 'n mediese pensioen, ag nie mediese pensioenfonds. Hulle het hom baie goed bestuur, so ons gaan nie so baie uitkry nie. Maar daar gaan hom, ek bedoel, en ons kan daarop staat maak. Beide ek en Rihanna het goeie gesondheid. So as ou nie baie mediese uitgawes het nie, dan behoort dit mos alright nie jou te gaan in die toekoms. En ek en sy het beide vaardighede. Sy kan skilder, sy kan hierdie dae vir vroue aanbied, sy kan kunsterapie doen, ek kan 'n bietjie huweliksberading doen, ek kan 'n bietjie skryfwerk doen. Ons het daarom ekstra vaardighede waarmee ons nog kan geld verdien al is ons afgetree. So wanneer 'n ou oor die toekoms dink, en dis wat ons gedoen het, dan maak jy somme. Jy sê dit nooit vir jouself, jy is nie bewust, okay, ek gaan nou die somme maak nie, maar in jou praat is jy eintlik besig om somme te maak. En dan maak jy vir jou 'n lys van bates wat jou in die toekoms gaan help. En op grond van jou lys van bates voel jy, wel, die toekoms gaan daarom okay wees. Jy sien, as ons dink oor ons toekoms, dan reken ons, of ons maak staat op sekere bates, om vir ons 'n goeie toekoms te verseker. Ons werk so. Wanneer Paulus in die gemeente skryf, is hy in hoofstuk 3 van die brief aan Filippense, is hy ook besig met die toekoms. Hy is ook besig om te sê, daar's 'n toekoms wat vir ons voorlê, en daar's sekere somme
wat gelowiges maak wanneer hulle dink oor die toekoms wat voorlê. Wat is dit wat jou toekoms verseker? Waarop is dit wat jy as gelowige kan staat maak, kan reken vir jou toekoms saam met God vir altyd? As jy jou somme moet maak, wat is dit vir jou? En nou kom hy in vers 1 van hierdie tekst wat ons gelees het, en hy sê, ouens, weet julle, hierdie is 'n belangrike vraag. Dis belangrik om vir jouself uit te sorteer, waarop bou ek my sekerheid vir my toekoms saam met God? Wat is dit waarop ek staat maak? Daarom sê hy, weet jy, om dieselfde goed vir julle te skryf, is vir my alright. Ek kan dit vir julle oor en oor en oor sê, van dalk klik het in. Want dis belangrik dat jy die somme moet maak, waarop bou ek my sekerheid vir die toekoms, waarop maak ek staan? En dan sê hy, wel, ek sal hierdie goed vir julle oor en oor sê of skryf, want vir julle gee dit sekerheid. Dit bring hy vastigheid. Dit bring daai, ek weet, dat ek weet, dat ek weet in my hart. Dit bring daai vraag wat ons met die jong mense bespreek, hoe kan jy 200% seker wees? Dit bring daai 200% sekerheid in my hart. Daarom skryf ek dit vir julle, sê Paulus, oor. Want is belangrik dat jy moet weet wat is die bates waar op grond waarvan jy 'n goeie toekoms met God kan verwag. Trouwens die Griekse woord wat hy hier gebruik is hy sê luister ek skryf dit om vir julle sekerheid te gee. Is eintlik 'n woord wat sê ek skryf dit om vir julle 'n beveiliging te gee. Julle verstaan nou daai soos die ou boere die osse waans in 'n sirkel getrek het, laar getrek het om hulle te beskerm. Soos ons vandag sekuriteitsmaatskappye huur om rond te ry en ons op te pas. Hy sê dit wat ek vir julle gee, gaan hier binne sekerheid bring. En as jy dit joune maak, gaan dit jou omsingel en jou beveilig. So belangrik is dit. Jy moet die somme maak. Waarop maak jy staat? Waarop reken jy vir jou toekoms saam met God? Want dit kan vir jou veiligheid gee, en sekerheid. Wanneer hy dan nou begin skryf daaroor, begin hy met 'n waarskuwing, verse 2 en 3. Pas op vir daardie dwaalleraars. Pas op vir daardie mense wat kwaad stig. Pas op vir daardie betekenislose besnydenis. Ons het die ware besnydenis, ons wat God deur sy gees dien, ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge nie. Hy sê, ouwens, ek wil met julle praat oor hierdie belangrike ding. Wat is dit wat vir jou sekerheid gee? Wat is dit wat jou verewig, jou toekoms, saam met God beveilig? Maar verstaan net eers, wanneer ek daaroor praat, is daar 'n ding wat 'n probleem kan skep. En dis die moontlikheid dat daar hierdie ander ouwens, hierdie dwaalleraars, hierdie ouwens wat kwaad stig. Daar sulke ouwens, en ek dink jy, hy gebruik nogal 'n radikale Griekse woord, hy sê die honde. Jy weet, daai honde wat so moeilikheid maak, wat jy wil opvreet. Maar eintlik wil Paulus sê, daar's die moontlikheid, dat wanneer jy probeer vir jouself uitwerk, wat is my bates, wat vir my sekerheid gee, is daar die moontlikheid, dat jy op 'n dwaalspoor gelei kan word. Ek wil met jou praat oor hierdie verskriklike belangrike saak, maar verstaan net, daar's die moontlikheid dat jy op 'n dwaalspoor kan wees en dink dat jy redes vir sekerheid het, maar jy het dit nie. Dink dat jy veilig is, maar jy is nie. Jy kan op dinge staat maak wat nie regtig op staat gemaak kan word nie. Byvoorbeeld, hy gee die voorbeeld daardie betekenislose besnydenis.
besnijdenis was voor de Joden een verschrikkelijke belangrijke ding. Dit was baie meer als net een symbool. Dit was voor hulle die bewijs van, dit was voor hulle die werkelijkheid van deelwees van Godse volk in hierdie wereld. Dit was voor hulle die bevestiging dat hulle Godse verbondsvolk is. Dit was voor hulle een diep geestelike werkelijkheid. Baie meer als net die besnijdenis zelf. Daarom het dit vir die Jode baie beteken. Daarom is dit iets wat in die Joodse lewe verskriklik baie waarde toegevoeg het. Ek is besny. Want dis waarop hulle staat gemaak het. Dis die ding wat vir hulle die bewys is en die sekerheid gee dat hulle deel is van Godse volk. Maar as Paulus sê, weet jy, daar die betekenislose besnydenis. Paulus sê, kom ek geef julle een voorbeeld waarmee julle op het dwaalspoor gelei word en waarmee julle onder die illusie kan wees dat julle toekomst saam met God is verseker terwijl het nie is nie. Die voorbeeld is hierdie betekenislose besnijdenis. En daar is net een manier waarop een mens kan verstaan wat Paulus hier sê, en dis dat in Paulus' kop is daar, jy kan besnij wees of jy kan besnij wees. Dat is net een soort besnijdenis. In Paulus' gedagtes val hy terug op die Oud Testament, Deuteronomium 10 vers 16 en Jeremia 4 vers 4, wat sê dat God se belang is nie by die fysische besnijdenis nie, maar by die besnijdenis van jou hart. Daar is een besnijdenis wat fysisch is, daar is een ritueel, daar is een daad, maar dat is een ander werkelijkheid. En dis die besnijdenis van jou hart. En vir God gaan dit oor die besnijdenis van jou hart. Kolossense 2 vers 11, deur julle verbondenheid met Christus is julle ook besnij. Nie by die besnijdenis wat deur mense verrig word, maar met die besnijdenis deur Christus. Dis 'n ander soort. Hy sê nou, dis Paulus' probleem, hy sê julle kan nou hierdie fysische besnijdenis losmaak van die besnijdenis van die hart, en julle kan daai een wegbere iewers, en julle kan so focus op hierdie fysische uiterlijke daad van besnijdenis, sonder die geestelike waarde. En dan leef julle in een illusie, julle dink julle is okay, julle is die Griekse woord dat hy gebruik, daar is een woord vir besnijdenis, en dan is daar een ander woord, wat soortgelijk klink in Grieks, maar wat eintlik net sê, die feit die geknip is, julle verstaan nou wat sê, dat is net een stukje van die vooruit afgeknip, is al, en hy gebruik die ander woord, hy gebruik hierdie woord wat sê, hierdie fysische, sigbare daad, losgemaak van die geestelike waarde. Hierdie uiterlijke ding waarop jy vertrou, sonder dat die innerlijke werkelijkheid daar is. Daar was in daai tyd 'n klomp ouens, wat vir die jong kerk wou sê, julle moet Christene wees, en julle moet al die gebruike van die Ou Testament daarby intrek. Dat is vandag weer in Suid-Afrika baie sterk beweging wat dit doen. Want jy kan nie, kyk jy moet daai uiterlijke ding, jy moet hierdie gebruike, jy moet hierdie rituele onderhou, maar Paulus kom sê, weet julle wat sê gevaar? Jy kan dink dat die ritueel goed genoeg is om op staat te maak, en het is nie. Want sonder die dieper waarde en betekenis, is dit niks. En as jy op daai ding reken, dan leef jy in 'n illusie. Dat jy iets het vir die toekomst, terwyl jy nie het nie. Want jou fokus is op die uiterlijke waarop jy staat maak. Dis die probleem. Jy maak op hierdie uitwendige werklikhede staat,
En Paulus sê vir hulle, ouens, weet julle, ons doen het, ek het dit ook gedoen. Ek het 'n goeie lys van sulke goed waarop ek kon staat gemaak het. Vers 4, toch sou ek ook op uiterlike dinge kon vertrou. As iemand meen dat hy op uiterlike dinge kan vertrou, luister die ouens, kom ek sê vir julle, ek kan daarop vertrou. Ek het genoeg daarvan. Ek is op die 8de dag besny, van geboorte Israeliet, uit die stam Benjamin, 'n egte Hebreër, in wetsopvattinge fariseer, in my ywerige vervolger van die kerk, in die onderhouding van die wet van Moses, om vryspraak te kry, onberispelik. En wat doen Paulus? Paulus is hier besig om die lys te maak van die bates, wat hy gehad het. Die bates, waarop hy kon reken. En hy sê, luister hier, die eerste ding, ek is besny. Hy het nou net gepraat oor die waardelose ritueel. Hy sê, vir ons weet julle, is baie meer as dit by my. Ek is besny. Ek is ingelyf in die volk van God. Ek is deel van hulle. Ek dra die stempel daarvan dat ek deel is van Godse verbondsvolk. En weet jy wat? Hey, dis 'n regmerkie achter my naam. Dis iets waarop ek kan reken. Dis iets wat belangrik is. Hy sê die tweede ene. Wel, net daarby sê. Hy sê, kom ek sê vir julle, is eintlik twee regmerkies. Want ek is op die 8de dag ook besny. Ek is nie net besny nie, ek is perfek op die regte tyd besny. Weet jy, dis die volmaakte rede om te kan sê, ek is deel van Godse verbondsvolk. So, sy regmerkie nommer 2 sê hy, is luister hier, ek is deel van Israel. Wat hy daarmee sê is, ek is in die regte volk gebore. Ek het die regte ras, ek het die regte velkleer. Verstaan baie mooi, dat die Israeliete was Godse volk. En deur fisiese geboorte was jy deel van die volk. En daai volk, aan hulle het God 'n klomp seëninge toegesê, wat vandag nog staan. En hy sê, ouwens, as ek dink oor my, wat is my bates? Wat is my bates, dan sê ek vir julle, ek is deel van Israel. Ek is ingebore in Israel. Ek het die regte bloedlyn. Dit tel vir my. Derde ene wat hy sê, ek is uit die stam Benjamin. Nou, Benjamin is een van die kleiner stamme van Israel gewees, maar dis ook die ouwens wat baie nou gekoppel is aan die tempel. Plus die eerste koning, Saul. Wat is hierdie ou se naam? Saul. Is hy Benjamin? En daar was 'n ding in Israel, dat Benjamin hierdie spesiale stam was. Ek was nie die deel van Israel nie. Ek kom uit hierdie spesiale stam, boys. Verstaan julle wat het ek alles? Verstaan julle? Wat het ek bloot omdat ek 'n Israeliete, dis myne. Hy sê, kom ek sê vir julle nog meer as dit. Ek is 'n Hebreër. En daar staan letterlik, ek is 'n Hebreër uit Hebreërs. Nou, wat in daai tyd gebeur het, is baie van die ouens het hulle kultuur van die volk vermeng met ander volkere. Dit het ook beteken dat hulle ander tale begin praat het, in die wêreld waarin hulle geleef het. So daar was 'n kultuurvermenging, en hy sê, nie ek nie. Ek is 'n Hebreër, gebore uit Hebreërs, en my ouers het nooit daai kultuur, my kultuur is die regte ene. Verstaan julle? As ek my lys van bates opstel, dan sê ek vir julle, kyk hier, wat het ek alles, waarop ek kan reken, waarop ek kan staat maak, sodat ek kan weet, ek het 'n toekoms, saam met God. Hy sê, maar kom ek sê julle nog meer as dit, Ek was 'n fariseer. Regmerkie nommer 5. Ek was 'n fariseer. Die fariseers was ouens wat afgesonder is vir God. Dis ouens wat hulle spesiaal toegewy het.
Dis ouens wat baie meer moeite gedoen het. Terwyl ander mense net terloops van die wet kennis geneem het, het hulle elke wet gevat en hom uitgewerk. En hulle het elke dag gefokus om al die klein maniere waarop jy die wet moet onderhou, te onderhou. Hulle was toegewy. Hulle het moeite gedoen. Daarom het hulle bekend gestaan as die ouens wat meer godsdienstig is as die ander. Hey, jy moet naam weet, ek wat Paulus is, my bateregistertjie lyk so. Ek is 'n fariseer. Trouwens, kan ek julle sê bietjie meer daaroor? My ywer, nou weer 'n keer, ywer is in die Jode van daai tyd, is jou ywer of entoesiasme gereken as 'n baie belangrike ding in jou lewe. In ons kerk reken ons mos hoe meer passief jy is, hoe beter is dit nie? Dis ek om julle net so amper handig het lap het, nog net nie te veel entoesiasties raak nie, nie? Maar by hulle was entoesiasme of passie of ywer 'n belangrike ding. En hy sê, weet julle, ek het hier net gehou by die wet. Ek het hierdie ywer gehad. Ek het hierdie dryf gehad vir God se dinge. En weet julle, kan ek vir julle sê, ek het die bewyse daarvoor. Ek het selfs hierdie sekte vervolg. Hierdie ouens wat so skeef is. Weet jy, is ek gereformeerd. En as ou nou iets charismaties is, dan skiet ek hom af en ek praat hier met hom nie en ek verbreek my verhouding met my kind omdat hy nou in 'n ander kerk is, want hulle is 'n sekte. Dit was Paulus. Dit het vir hom getel. Hy sê, verstaan julle, dat hierdie ywer was 'n brandende ding. Ek was nie maar net 'n ou wat met die wet gewerk het nie. Ek was 'n ou wat hierdie ywer gehad het. En dis moes daarom 'n bate. Want is 'n ywer vir God en sy saak. Soveel, dat ek hierdie sekte, wat uit Christus ontstaan het, vervolg het en hulle wou vernietig. Hy sê, hier is nog eenetjie. Weet julle wat die wet aanbetref en die onderhouding van die wet, was ek onberispelik. Jy kon nie 'n vinger op my lê nie. Jy kon nie 'n vinger op my lê nie. Ek het die wet onderhou, dag vir dag, oomblik vir oomblik, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrydag, saterdag, sondag. En Paulus is besig hier om te sê, wel, hier is die goed wat bates was in my lewe. Hier is die goed waarop ek staat gemaak het om vir my 'n toekoms vir ewig saam met God te verseker. Om dit te beveilig. Hier is my lys van bates. Hier is my geestelike kapitaal, as jy dit so wil noem. En Paulus is regtig nou hier besig met die opstel van 'n balansstaat. Dis hoe hy die taal gebruik. Hy gebruik die taal uit die wêreld van 'n rekenmeester. En hy sê aan my bateskant, dis mos nou bates en laste, aan my bateskant, ouens kom ek sê vir julle, as ek terugkyk oor my lewe, was dit my bates gewees. Daar was hierdie lang lys en ek kon hierdie alles, dis nou net die hoofopskrifte. Daaronder is nou nog klomp klein goedjies, maar almal sê regmerkie, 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 regmerkie. Dit sê net een ding, ek het alles wat nodig is om op staat te maak vir my toekoms, vir ewig, saam met God. Ek het dit. Ek is okay. Minstens 7, en by hulle was 7 die volmaakte getal, nie? So, ek geef vir julle 7 goed, waarop ek kan reken, waarop ek kan staat maak. Op uiterlike dinge. En ek wil vanoggend sê, jy is nie reg om die res van hierdie stuk te lees as jy hierdie goed nie in jou eie lewe kan sien. En ons maak nie sulke somme nie. Ons stel nie 'n balansstaat op nie, maar iewers in ons onderbewussyn dink ons, ek is okay, want ek is gedoop. Maak nie saak of dit die kinderdoop is, of dit die grootdoop is. Jy dink dat dit iets is waarop jy kan staat maak, dit voeg waarde toe, dis 'n bate op my geestelike kapitaal lys. En baie keer nie eens bewustelik, is nie daai idee van, ek is veilig, want ek is gedoop.
Israël, ek het in die regte ouerhuis groot geword. Ek het in 'n Christelike ouerhuis groot geword. Ek het in 'n ouerhuis groot geword waar hierdie goed belangrik was. Louis Malherbe het altyd gesê, as jy in 'n garage bly, maak het jou 'n kar? Nee, nie helemaal nie. Wat hy daarmee wil sê is dat ons onbewustelik reken dat ons okay is, omdat ons uit 'n Christelike ouerhuis kom. Ek wil vir julle sê, in die tye as ek nou dink in die belydenisafleggings wat ons gehad het, hoeveel kinders het dit uitgehaal? As hulle moet praat oor hulle die story van hulle pad saam met God, dan sê hulle, ek het in 'n Christelike ouerhuis groot geword. En dis vir hulle 'n bate, wat sê, ek is okay, ek het 'n toekoms saam met God, my toekoms is verseker, beveilig, want ek het in 'n Christelike ouerhuis groot geword. En dit kan dalk van jou ook waar wees. Uit die stam van Benjamin, wel, wat kan ek sê? Ons is deel van die blanke Afrikaners, wat die evangelie gebring het na Suider-Afrika. Is dit nie? Dis toch wat ons sê. Dis wat ons baie keer dink. Ek is 'n echte Hebreër. Hoe lê hy in my hart? 'n Echte Hebreër. Ek het in 'n Christelike kultuur, is nie net my huis nie, dis my hele kultuur. Die Afrikaner is 'n Christen volk. En ek het daarin groot geword. En dit moet ons daarom iets stel. Dit moet ons daarom sê, ek is okay. Ek is 'n wetsopvatting, 'n fariseer. Weet jy, ek doen al die goed. Ek kom kerk toe, ek doen Bybelstudie, ek bid, ek lees boeke, ek doen al die regte moves. Kan ek weer sê, wanneer ons met kinders praat wat belydenis van geloof moet aflê, dan hoor jy hierdie ding oor en oor en oor as ons begin met die gesprekke. Nee, my toekoms en my saak met die Here is okay, want weet jy, ek doen daarin Bybelstudie, ek lees die Bybel. Dit sê nie vir jou lees elke dag Psalm 23, he, maar lees die Bybel. Ek kom daar om kerk toe, een keer 'n maand. En is sonder dat hulle weet dat hulle hierdie somme doen, is in hulle onderbewussyn die somme wat sê, omdat ek die regte godsdienstige goed doen, omdat ek meer godsdienstig as ander ouens is, daarom is my saak vir die toekoms reg. My ywer, my passie, my entoesiasme, kom ons reël net weer vir ons 'n party op die park, 'n bazaar, dan kyk jy hoeveel ywer het ons daarvoor. Dit moes dan tel vir iets, is dit nie? Dit moet moes daarom. Wat die wetsonderhouding aan betref, onberispelik. Ons kop werk baie keer so, ons gee vir ons self punte, of ons skryf in ons batelys, sonder dat ek dit bewustelik doen, weet jy, ek doen mos daarom dit, ek het mos daarom dit, ek kom hier vandaan, ek kom uit 'n Christelike ouerhuis uit, en in my onderbewussyn begin dieselfde goed wat Paulus gebruik as sy batelys, myne word. En begin ek dink, omdat daai waar is, is my toekoms verseker en veilig. En voordat jy nie daai goed in jou eie hart kan voel weer klank, of het vandag nog so is, en of het nie verlede so was, maak jy vir my saakie. Maar voordat jy nie kan hierdie selfde batelys in jou eie hart voel weer klink, waar het vir jou regmerkies was nie, kan jy nie hoor wat Paulus nou sê. Vers 7 en 8. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer. Ek beskou alles as waardeloos ter wille van Christus. Want om Christus Jesus my Here te ken en oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prys gegee en beskou ek dit as verwerplik. En wanneer Paulus hier praat oor beskou, is dit nie maar net wanneer ek en jy daaroor praat nie. Hy praat oor hierdie diep ding in sy binneste.
hierdie diep oortuiging, hierdie diep waarde, hierdie ding wat hy gedoen het om vir homself elke keer te sê, maar hierdie goed het die waarde nie. Dit dra nie by nie. Dit het net die illusie dat het jou kan seker maak, maar nie regtig nie. Dis die uitwendige ding sonder die innerlike werklikheid. Hy sê, ek moes daar kom, dat ek vir myself begin en sê, weet jy, daai goed het nie waarde nie. En hy het dit gedoen en daar kom het sê, maar het beteken niks om my ewigheidsbestemming saam met God te verseker nie. Niks, niks, niks. Dis waardeloos. So die rekenmeesters onder julle weet mos nou, as ek het ding het wat vir my 2 miljoen werd is, hoe kry ek om uit my boeken uit? Ek skryf hom af na nul toe, is het nie? Dis my soort van die beginsel. Sorg dat hy nul waarde kry, so dat hy in jou batekant van 2 miljoen waarde na nul waarde gaan. En dis wat hy sê. Ek het hierdie goed, ek het net beginne sê, toe ek oor hierdie goed rarig beginne ding, toe ontdek ek, maar weet jy, besnijdenis, dis junk. Dit dra nie by nie. Dis beesmis. Dis die woord wat hy gebruik. Jy dink hierdie doop, is hierdie ding wat jou beveilig. Dis niks. Die feite deel is vir hierdie volk, is niks. Dis een nul waarde, in terme van jou toekoms, saam met God, verewig, verseker, het dit een nul waarde. Jy kan het nie op jou lys van bates hou nie, dat jy uit hierdie speciale groep kom, dat jy Hebreer is, dat jy een fariseer is, dat jy die ywer het, dat jy wet onderhou. Hierdie goed is alles junk, is al wat jy daar kan skryf, dis junk. Hy sê, ek beskou dit as verwerplik. Dis die woord junk. En as jy nie in jou gedagtes daar kan kom, dat jy al hierdie goed kan afskryf nie, dan kan jy nie kom by die enigste ding wat regtig vir jou sekerheid en beveiliging kan gee. Solank hierdie goed op jou batelys is, dan is jy nie oop om die regte item op jou batelys te kry. En dan denk jy nog, ek is okay, maak jy dit verstaan? Dis een illusie, daar was regmerkies, nou is daar net strepe, net gemors, daar is niks. Jy dink jy kop, hoe, ek is okay, glad nie. Dis net junk. Dis wat Paulus sê. En as hierdie goed in jou gedagtes op enige manier nog tel, en jou laat voel, daarom kan ek seker wees, kom ek sê vanoggend vir jou, dan leef jy in 'n illusie. Want daai goed is alles junk. Paulus sê, ek beskou dit as waardeloos. Hy sê, ek het alles prys gegee, ek het in my gemoed daai goed laat gaan, ek het my losgemaak van hierdie goed wat ek gedink het bates is, en ek beskou dit nou aktief as verwerplik, as junk wat het is. En jy het gedink, jy het sekerheid, grond van daai goed. Jy het gedink, my toekoms is beveilig op grond van daai goed. En dit alles is net junk. Gelukkig hou Paulus nie daarop nie. Jy sien, voordat jy hierdie ding nie verstaan nie, is jy nie oop vir dit wat sekerheid en veiligheid vir jou toekoms kan gee nie. Jy moet eers verstaan, daai goed is junk. Dan kan jy die res lees van wat hy skryf. Want hy sê, wanneer hy daaroor praat, luister hier, ek beskou dit alles as waardeloos ter wille van Christus. Want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Hy sê, dit is actually baie eenvoudig. Sê, dit gaan nie oor al hierdie goed waarin ons dink dat ons sekerheid kan hê nie. Dit gaan net oor 'n persoon.
Sê, ek het gedink al die ander goed het waarde. So baie waarde, dat dit my volle batelys was. Nou weet ek, dis junk. Trouwens sê hy, ek weet eintlik dat het my keer om by die groot waarde uit te kom, die ware waarde, Christus. Want hy sê, ek beskou alles as waardeloos ter wille van Christus. Want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Miskien moet jy vir 'n oomblik net onthou hoe het Paulus se pad geloop. Paulus was hierdie ou wat aktief besig was om die Christene te vervolg. Want as hierdie sekte wat begin het, hierdie sekte was 'n bedreiging en hy het oral die toestemmings gekry en hy het die ouens agtervolg en terwyl hy op pad is Jerusalem toe om hierdie sekte uit te wis om hierdie ywer vir God te bewys, ontmoet hy die opgestane Jesus Christus, die lewende. Die een wat is en wat kom. En skielik verander alles. Skielik verstaan hy dat die enigste sekuriteit vir die toekoms saam met God is 'n persoon, Jesus Christus. En die enigste manier dat daai sekuriteit myne kan word, is wanneer ek hom ken, proef ondervindelik, persoonlik, soos in 'n verhouding hom ken. Daarom sê Paulus, ouens, weet julle wat? Daai goed het ek alles afgeskryf. Sodat een ding gebeur, sodat my volle lys van bates, dat die batekant van my balans staan, die batekant van my balans staat, bestaan uit 'n persoon. Jesus Christus. Hy en hy alleen het genoeg waarde om my toekoms vir ewig met God te verseker en te beveilig. Hy alleen het dit om my in my binneste die sekerheid te gee. Dis in my verhouding met hom dat ek hierdie sekerheid kry en wat my toekoms beveilig word. Hy sê dis eintlik, luister hier, daar's net een groot regmerkie wat vir God tel, en dis die persoon Jesus Christus. Daar's net een ding op jou batelys wat waarde het, en dis Jesus Christus. Die tweede ding wat hy sê is, luister hier, as jy nou daar by die teks gaan kyk, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry en een met hom kan wees. Die prentjie wat die Bybel gebruik oor dit wat met ons gebeur wanneer ons tot geloof kom, is dat ek opgeneem word in Christus. Alright? Paulus praat baie keer so. Hy sê in Christus. Hy gebruik die term herhaalde keer. En dan is die hele idee op 'n ander plek gebruik hy die beeld van ek word bekleë of aangetrek met Christus. En wat Paulus daarmee kom sê is dat wanneer ek Christus persoonlik ken, dan word alles wat hy bewerk het myne. Want ek is toegevou in hom. Ek kry alles. En dis wat hy met die tweede ding, die eerste een sê, dis alles in 'n persoon. Die tweede ding wat hy wil sê is, ouens, dis alles in wat jy kry. Ek lees vir julle Efesiërs 1 vers 3. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Jy het klaar die nuwe lewe ontvang, Romeine 6 vers 23. Jy saam met Christus erfgenaam van alles. Romeine 8 vers 17. Jy het 'n kind van die lewende God geword. Galasiërs 3 vers 26. Christus is jou heiliging en hy is jou verlossing. 1 Korinte 1 vers 13. Jy is klaar deel van die triomftog van Christus. 2 Korinte 2 vers 14. Ek hoop jy hoor wat Paulus sê. Hy sê in hierdie een persoon
in hierdie een item op my balans staat, daar waar my bates is, is alles. Want ek is in hom. Hy is my sekerheid. Hy is my beveiliging van die toekoms. En as dit is so 'n stukkie by, en om een met hom te wees, vry gespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo, dit is die vryspraak wat God gee, omdat die mens in hom glo. En sien, hierin lê die groot verskil. Dis wanneer ek oor al hierdie goed junk kan skryf, en weet aan hierdie balanskant van my balans, ag my, die positiewe kant van my balans staat, is daar niks nie. Dis dan wanneer ek iets nodig het om vir my 'n bate te wees. Christus, die enigste. Wat Paulus sê, hy sê, is, weet jy, alles wat in die verlede teen jou getel het, is afgeskryf. Al jou skuld teenoor God is afgeskryf, hy's vrygespreek. Jy was skuldig, jy sou die straf moes dra. Maar weet jy wat? Behalwe vir wie Jesus is, behalwe vir wat jy in hom kry, is die werk wat hy gedoen het, dit wat die werklikheid bring, dat al jou sonde afgeskryf is, eens en vir altyd, volmaak, volkome. Daar is geen skuld meer teenoor hom. Sê, dis my bate. My bate is 'n persoon in wie ek alles kry wat ek nodig het en wat al my skulde uitgewis het. Dis waarom Paulus vers 3, ons het die ware besnydenis, ons wat God deur sy gees dien, ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge nie. Hoe ryk is jy? Hoe ryk is jy? Kom ons gaan kyk na jou balans staat. Julle weet mos hoe werk het. Vat al jou bates, vat al jou laste, weeg die twee te mekaar op. Ok, my netto waarde is in hierdie stadium. Dis nou na al jou skuld af is, jy het alles in berekening wat jy nou al in reserves het, en wat nog moet uitbetaal word, dan sê, my netto waarde vandag is 2,37 miljoen. Dis my netto waarde. Ek kan vir julle sê, dis hoe finansieel hoe sterk ek is. Alright? Paulus sê, ek kan vir julle sê, hoe geestelik sterk ek is. My netto waarde is Jesus Christus. Dis my netto waarde. Dis wat vir my sekerheid gee. Dis hy wat my veilig hou. En daarom beroem ek my op hom. Nie, hey, kyk hoe ryk is ek, kyk hoe baie geld het ek, kyk hoeveel karre het ek, kyk hoeveel... Julle weet mos hoe werk het nou met die finansies, nie? Nee, ek beroem my nie op alles wat ek gedoen het nie, want dis junk. Ek beroem my op een, op Jesus Christus wat gesterf het, wat opgestaan het en wat lewe as Here van die Here en Koning van die Konings. Here van my lewe, Koning van my lewe. En dit maak my veilig. Dit gee vir my sekerheid. Daarop beroem ek my, daarmee spog ek. Daaroor praat ek. Oor hom en alles wat ek in hom het. En die verskil wat hy gemaak het in my balans staat oor my pad na die ewigheid saam met God, weet ek, ek is ryk. Want ek is ryk in hom. Niks anders. Hy is genoeg. Hy gee sekerheid. Hy bewaar ons, sê 2 Petrus 1, vir die erfenis wat God vir ons voorberei. Hy, net hy, is al wat ek nodig het op die batekant van my balans staan.
So al vraag wat oorblijf, is dit wat in jou hart leef? Is dit waarin jy jou zekerheid vindt? Is dit wat vir jou sekuriteit gee vir die toekomst, saam met God? Jy moet vir jouself vraag, wat gaan by my aan? Amen.